by deel 3 van ons 9x herlaai series in Afrikaans hier op YouTube. Deel 1 en 2 het ons julle gewys om die doppe voor te berei. Ons het hulle skoon gemaak. Ons het hulle geresize, ons het hulle gedecap, die ou primer uitgestoot. Ons het die primer pockets geswitch en ons het hulle gebalspast. Die doppe is nou reg vir herlaai. In hierdie deel gaan ons kyk na priming en na poeier gooi en ook casevleer. Dis, op many leadies is dit deel van poeierkooi. So ons moet daarna kyk en ek gaan verduidelik hoe om dit te doen vir bullet drop bullets ook. So, nou, eerste ding wat ons wil doen, ons wil prime. So ons wil 'n nuwe primer hier insit. Op die load master press, prime ons in stasie 2. Ek gaan die press bietjie anders te opstel. Met die load master het ek 'n video op YouTube waar julle kan kyk hoe om hom op te stel. Dis 'n lang video. Ek sal 'n linkie los. As jy 'n loadmaster het, daar's ook 'n video vir 'n Pro 1000. Ek sal dit ook al link. Julle kan daarna kyk. In hierdie video gaan ons meer kyk na die stap om 'n 9mm te herlaai asof hoe om die pres op te set. Ons gaan deur 'n paar tips en triks hier gaan. Nou die loadmaster se priming system werk met die bout, die primer actuating bout. Hierdie bout gaan die rocker opstoot om die primer pin op te stoot en dit gaan die primer veer sien. Die bout kan jy stel om daai seating depth te verstel. Die bout is gewoonlik die probleem wanneer die presse priming problems het. Die bout te ver uit is, gaan hy primers flip en sulke goeders. Wat gebeur is, as die bout te ver uit is, die priming pin arriveer 'n fraksie te vinnig daar voor die primer daar is en dan flip hy die primer om of hy sit hom op sy kant in. So die stelling van die bout is baie belangrik. Een tip hierso op hierdie bout, 'n klein veranderingkie hierso maak 'n groot verandering daar. So onthou dit. Maak klein veranderinge kiesie. Hierdie ekkie het net klaar opgeset. Ons het primers in. Kom ons praat oor daai storie. Lise nuwe primer trays lyk so. Hulle het 'n locking en 'n opening. Jy kan hom oop en toe maak. En as jy hom oop maak, jy sien daai is riffeltjies wat daar is. Dit is om die primers in die tray te sit. Bietjie skik gaan hulle almal om op die regte wy omgaan. Dan moet jy hom toe maak en hom lock. Sal hoor hy klik daarin. En dan toets dat die primers nie uitval nie. Maak seker die lock het reg gewerk. En as jy hom nou in het, moet jy hom aan sit. Jy hoor hy klik daar, dan sy aan. Dan sal die primers nou deurval. Baie keer wat gebeur met dies, daar's baie keer 'n bietjie speel hierso en die primer tray maak nie 100% toe nie, dan flip jy primers in die tray. Dan gaan jy onderste bo primers in jou bullets in kry. So wat jy moet doen is maak seker dat hy toe is. Maak seker dat daai knoppietjie daar net op die regte plekkie is, dan sal hulle reg werk vir jou. So kom ons prime gou een doppie vir jou. Kyk, ons het 'n dop sonder 'n primer. Ons gaan hom in die casevleer sit. Hy val weer. En ons gaan. Nou is hy amper reg in stasie 1. In stasie 1 gaan obviously nou niks gebeur nie. Want ek het klaar die doppe geresize. So basies op die press nou gaan ek net 3 daai's gebruik. Die dop gaan nou gesaai word van stasie 2. En as ek nou opgaan, onthou die press prime op die upstruik. As ek nou opgaan, gaan ek voel 'n primer seat. So, kom. Daar kan ek voel 'n primer het geseat. Glo my, jy kan voel op die press. So, hoe meer jy op hom werk, gaan jy hom leer voel. Hier is 'n baie goeie press. Kyk, nou het ons op stasie 3. En ons het oopgemaak by stasie 3 dat ons kan check. Ons het geprime. Jy wat kan sien en hy's plat. Nou as jy 'n dop prime, jy wil die primer gesien hê dat hy plat is, dat hy jy as jy hom so op 'n tafel kan voel dat daar nie 'n ridges wat uitsteek nie. Dan is hy te hoog. As hy te hoog is, gaan hy vir jou probleme gee. Hy moet ook nie te diep in wees nie. So hy moenie die primer seer maak as jy hom sien nie. Hy moenie 'n half moon wees nie. Hy moet so lyk. Daai's plat, hy's gesien, alles is reg daar. Dop is geprime. Stap 1 is gedoen. Right, jou dop is nou geprime. Nou, soos jy aangaan op die press en werk op die press en jy het nou al jou doppe geprime en jy is besig om te laai. Elke nou en dan kry jy 'n primer op 'n bietjie hoog staan. Meeste van jou primers is flush, hulle is 100%, maar elke nou en dan is daar eenetjie wat bietjie hoog staan en as jy jou COL, jou cartridge overall length van meet, die totale lengte van jou patroon, jy sien een is bietjie hoër as die ander. Dan begin jy wonder wat het nou daar gebeur? Wel, ek kan jou verduidelik wat daar gebeur het. Die press was geshortstuk.
Jy het nie daai heeltemal voltooi nie. As jy dit nie heeltemal voltooi nie, die abstract, dan gaan die primer nie heeltemal sit nie en jou bullet sitting daai gaan nie heeltemal die bullet sit nie. So pas op vir short strike. Hulle roep dit short strike, nie daar gaan 'n strike nie. Dit gebeur wanneer jy moeg is. Jy het 'n klomp bullets gelaai, jou arm is moeg en jy wil net klaar maak. Ek doen dit self. As ek 3000 rondtjies hier laai, daai laaste paar honderd rondtjies moet ons maar mooi kyk. Arm raak moeg, dis maar deel van die proses. So maak seker dat jy nie die press short strike nie. As so, weer eens om te recap, as meeste van jou primers almal 100% reg is, daar's een of twee wat hoog staan, moenie gaan verstellings maak hier nie. Dis nie daai nie. Dis hier. Jou arm het moeg geword, jy het geshort strike. Reg, nou die volgende stap gaan wees om jou padde vroeg daai in te sit en hom reg te stel. Nou hierdie daai gaan die padde measure activate om 'n poeier drop te kry en dan gaan ook die case flare op pad uit. Nou, wat is flare? Ons wil die case maak 'n klein bietjie flare sodat ons 'n bullet maklik op hom kan sien. As jy nou gaan sien hierdie bullet, hy gaan nie daar pas nie. As jy hom so gaan sien, gaan jy die bullet damage. So nou net praat hoekom jy dit nie moet doen. So ons wil die case maak nou 'n klein bietjie oop kry om hy bullet te aanvaar gemaklik. So wat gebeur is, ons het in deel 1 het ons die doppe weer geresize. Ons het dit gedoen omdat die dop rek. Hy basies rek in jou chamber as jy hom skiet. So wat gebeur is die primer word geslaan, poeier ontplof, bullet gaan by die loop af. Jou dop om dit alles te doen, seal die chamber van jou gun. Nou as jy nou geskiet het en jy 'n bietjie load development gaan doen en al daai tipe dinge en jy kry doppe wat stovepipe het of swart was. Beteken die dop het nie genoeg pressure gehad om die chamber te seal nie. Want jy wil die chamber seal en al die gasse en pressure moet vorentoe gaan, niks moet terugkom nie. So die dop moet rek om die chamber te seal. En dan nadat jy dit gedoen het, krimp hy weer 'n klein bietjie laat die extractor op hom kan uitgooi. Nou daai proses maak die size van die dop nie meer reg nie. Dit het hom nou groot en klein en al daai dinge, so jy moet hom resize om hom reg te kry. Nou het ons hom geresize, dis 100%, maar nou wil ons 'n punt op kry, so ons moet die case nou 'n bietjie flare. En dit gaan ons doen met die daai, jou padde vroeg daai. In jou padde vroeg daai gaan jy daai kry. In 'n leap padde vroeg daai, exactly, gaan jy daai kry. Dis die insit wat jy ingaan. Die dop sal hom opstoot, hy sal jou padde measure activate, poeier sal inval, en op pad uit gaan die dop geflare word deur daai insit daar, daai stukkie daar. Dit gaan die dop flare. En dit gaan die case maak vir ons 'n bietjie oop maak laat ons 'n bullet kan sien. So ons moet dit nou herstel en dan kan ons praat oor poeier en al daai dinge. Maar flaring is baie belangrik. In hierdie video's gaan ons bullet call punte laai en dan gaan jy hulle wys hoe om dit reg te laai. Vir 'n lood tipe bind soos bullet kop is lood, hy's gekout, hy's pre-56 gesize, jy moet meer flare. Jy moet voorkom dat jy nie die punt seer maak nie. Kom ons praat gehoor aan met 'n bullet kop punt of enige perlocated punt, polymer punte. As jy hierdie coating afhaal in daai proses van die bullet seed, gaan jy 'n loodpunt in jou dop hê. Daai gaan ek dan soos 'n loodpunt en as jy gaan kyk op Somchem en almal se load boekies en al daai goeders, gaan jy sien dat 'n loodpunt baie minder poeier nodig het as 'n CMJ punt. Lood reageer verskillend aan dit en lood is baie gladder en sagter so hy het minder pressure nodig om geskiet te word. Nou as jy daai punt nou gelaai het en het hom seer gemaak en jy nou lood basies in die dop in en jy het daai load vir 'n bullet kop punt, gaan jy hoë pressures kry en jy gaan lood in jou loop kry. Dis twee goed wat jy nie wil hê. So dis hoekom ons die keuse is 'n bietjie meer flare vir 'n bullet kop punt. Reg. Dan gaan ons 'n paar vroeg daai stel in die loadmaster. Op my channel sal hulle ook 'n paar video's skryf wat presies vir jou wys hoe om elke daai te stel. Maar kom ek wys jou gou hierso. Onthou die setup, ek het klaar my doppe gesize. Ek gaan nie eens 'n daai instasie 1 gebruik nie. Ek gaan nie weer resize nie. So ek hard op die pres 'n bietjie anderste. Kyk hier setup video's van die loadmaster hier by 1000 daai tipe goeders om 'n bietjie meer oor dit uit te vind. En vir nou, kom ons draai die daai met die ram heeltemal op die bo. Draai as die daai totdat hy raak. Oh, okay daar. Nou moet ons hom een draai uitstel. Volg die instruksies van die goedmanne.
een draai uit. Waar is hy een draai uit? Op die setting gaan hy net die parallel measure activate. Hy gaan nie flare. Nou om flare te kry, moet jy die draai nou weer instel. Vir CMJ's het nie so baie flare nodig nie, wat ek gevind het, 'n kwart draai terug geef jy genoeg flare. Met die bullet call punte het ek gevind dat 'n halwe draai terug in geef vir my genoeg flare. So ek gaan hom nou, waar is hy halwe draai, terugdraai en ek gaan hom vastmaak. Maak seker jou lokring is lekker vast, dat die draai nie kan skuif nie. Want nou, om te toets vir die flare, jy wil in jou dop toets of al genoeg flare is. Jy kan dit nie doen met 'n dop wat nie gesize is nie, nommer 1, en jy kan dit nie doen sonder jou powder measure nie. Die powder measure moet bo wees om pressure te gee om my flare aksie te gee. So ons gaan ons powder measure, en in die video gaan ons ook die autodram gebruik, en ek sal julle 'n paar tips en tricks op hom bysoek. Ons gaan hom nou indraai. En dat hy net vast is. Hy hoef nie vastgemaak te word met 'n spanner nie, dis hand-tight en al die goeders. En wat jy nou ook wou gecheck het, jy hom nou indraai, is om seker te maak dat jy nie die daai weer gedraai het nie. Die daai is presies waar hom gestel. Ok, dop in stasie 3, kom ons kyk of hy die powder measure in die eerste plek activate. Activate die powder measure, en met die autodram wil jy seker maak, hy maak 'n vol rotasie. En as ons nou afkom, gaan die autodram terugkom, en ons gaan die flare hoor en voel. Het dit gehoor? Kyk, so nou het ons dop sy case maar afgeflare. So vat hy bullet weer, sit hom op, en hy moet nie ingaan nie, hy moet net daar op wees, dat hy moet kan makkelijk daarop staan, en dan gaan hy seker maak dat as jy hom sien, jy nie enige damage aan die bullet sy coating doen nie. Maar dit sal ons volgende toets as ons 'n bullet kan sien. Maar nou gaan ons terug gaan na die autodram powder measure. Ok, so hy is nou, ons daai is gestel vir die flare, nou kan ons ons autodram opstel om poeier te gooi. So die autodram powder measure werk met 'n drom, wat jy kan stel met die sleutelkie om jou volume van poeier te kry. Onthou die goeders, die pro autodisk, die ou autodisk, dit werk op volume, nie op gewig nie. Daar is nie twee poeiers in die wêreld wat dieselfde volume het nie. So die gewigte gaan verskillend wees. So jy werk op volume en dan konvert jy daai volume na gewig toe. Kyk, hoe doen mens die tipe goeders? Wel, jy gaan moet weeg. Met die autodisks op ons Lee Reloaders groepie is daar 'n file waar 'n klomp members al hulle gewigte opgesit het. So dit sal jou 'n beginpunt gee. Maar weeg jou charges, baie belangrik. Op hierdie enetjie is dit nou 'n bietjie moeiliker, because dit is 'n drommetjie, hy het nie 'n disk nie, maar wat nice is van hier, jy kan hom verstel van 1 grein tot 80 grein. So jy kan die ouetjie gebruik vir jou 9 mil, en jy kan dit later aan gebruik vir 2, 3, 45, baie oorkom. Met die autodisks moet jy 'n double diskie koop om 2, 3 te laai, en is nie altyd die lekker ding. Hier is die nieuwe white, hierdie ding werk fantasties. Nou, een ding wat julle gaan notice hier wat weg is. Daar is gewoonlik 'n disconnectie op met 'n kettingie wat hier aan attach, wat as die pres afgaan, die paramesse disconnect, en as weer opgaan, dan kry weer 'n charge. Daai system het nie so lekker gewerk nie, hy het meer probleme gegee as enig iets anderste, Lee het hom gedrop. Dis nie meer daar nie. Hierdie autodram het 'n springie binne, wat die case sal activate, en as hy afkom sal hom toemaak. Daai spring is sterk genoeg om maar vir jou te doen. Maar nou moet jy baie versigtig wees, laat jy nie 'n dop double charge nie. Daai hele disconnect was daar om te voorkom dat jy double charge. Nou, om 'n dop te double charge beteken jy gooi 2 keer poeier in hom. En sulke goed kan gebeur wanneer jy jou pres setup of jy 'n probleem op die pres nie. En jy verloor trek van wat jy doen. Maar dis hoekom, jy sal ook dink as op my loudmaster te klein liggie hierso, voordat ek die bullet sien, kyk ek die volume van die powder. Jy, ek vat dit nie, ek laai 1000 op die ding, ek kyk elkeen sin. Dat jy ooit, ek nog nooit 'n skoop gehad nie. Ek wil ook nie een hê nie, en ek wil nie jy moet een hê nie. So maak seker, die poeier is reg in. Jy moet dit weeg. Moenie op 'n ander man se gewigte werk nie, op sy load development werk nie. Jy kan nie load development van Facebook of die internet kry nie, doen dit self.
Ons sal later aan praat oor low development in ons laaste deel. My is ingestel, ek weet wat doen my kruit in my pistool uit my loopuit. Ek weet die velocities, ek het dit al getoets, ek het dit gekry nie, ek het alles gedoen. So hierdie ouetjie is gestel. Nou om stellingsaandeling te maak, om hom reg te kry vir julle, gooi vir jou met jou ou measure, 'n poeier drop, wat jy weet wat is die gewig. Al die drommetjie uit, gooi daai poeier daar bo in 'n cavity in, en draai die sleutelkie totdat hy level is. Gooi daai poeier uit, sit terug, toets daarna. Jy behoort naby dan te wees aan wat jy wil hê. Dan draai jy net die sleutelkie om klein verstellingkies te maak. Nou, elke facet van die sleutelkie, elke kantjie, is 0.01 cc. Soos klein verstellingkies wat jy maak. So, jy kan daarmee speel en dit instel om jou poeierdrop reg te kry. Wat dit lekker maak as jy nou development doen, dan kan jy laag begin, jy kan 'n paar opdraai, bietjie meer gooi en jy kan al jou wat jy wil doen vir jou low development gooi en jy kan hulle gaan skiet en toets. So daar's dit nou. Nou die volgende ding wat ons moet doen is ons moet dan hoppertjie opkyk. Kom ons praat gou oor die hoppertjie ook en leer dit verander. Jy kry nie meer die nie, jy kry nou die borreltjie wat 'n adapter het wat jy op 'n groot poeierblik van die Amerikaanse poeierblikke kan sit. So jy kan 'n hele poeierblik op jou ding sit en jy kan hom opsit en lekker. Werk baie nice. Werk nie so lekker vir ons hier in Suid-Afrika nie. Ons het nie al nie. So jy gaan daai ene met afval vol maak terugsit. Nou hierdie ouetjie gaan nou net hier in. En hy het ook al on en af. Jy kan hom draai en hom aan en af sit. Nou, met die power measure, kom ek gee julle nog 'n tipie met die power measure. Dis 'n groot cavity wat moet volkom voordat jy die regte gewig gaan gooi. So doen 10 poeier gooier eers, gooi daai drop dit terug in die hoppertjie en dan daarna dan kan jy begin weeg. Dit gaan ons volgende doen. Ons het poeier in ons hoppertjie in, ons onderdram is opgestel, ons flare is gestel. Nou moet ons seker maak dat ons die regte gewig in die doppen kry. Ek kan dit nie groter beklemtoon nie. Jy moet 'n skaal hê. Jy moet jou goed weeg. Jy kan nie raai met reloading nie. Jy moet dit weeg. Jy kry beam scales wat baie akkuraat is, maar 'n bietjie vinnetjie is om op te set. Jy kry elektroniese skaaltjies. Hy werk vir my pistool. Ek is baie gelukkig met hom. Ek werk al 'n paar jaar met hom. Ek ken sy niks en wat hy ook al doen, ek ken dit. So ek het hom nou aangesit. Nou gaan ek hom calibrate. So saam met meeste skaaltjies kry jy 'n gewiggie wat jy kan saamkom. Jy sit hom op, toets hom dat die skaal 100% is. Hy moet sê pass, hy sê pass, alles is happy daar. Dan het ons pan wat saam met die skaal gekom het. Gebruik hierdie ouetjie. Moenie iets anders te draai nie. 'n Doppie gaan nie werk nie. Gebruik die pannetjie wat saam gekom het. So ek weet hierdie pannetjie moet 137.8 gram weeg. Daar weeg hy 137.8 gram. Ek gaan hom nou teer. Dit is nou 0 daarso. Nou onthou, ek het gesê om die cavity vol te kry, om alles te settel in die ding, hardloop 'n paar loads deur hom. So 10 van hulle. Soos daar. Gooi terug. Doen 10 van hulle net om alles te settel en dan weeg. So ons is nou geteer hierso, ons wil nou weeg. En daar het ek my eerste charge in. Dan kom in die pannetjie in. Ek seker alles is in. En hy weeg presies wat ek wil hê. Daai is my load. Daai gaan ek jou nie wys nie. Daai is my load. Ek is happy met daai het ek load develop, ek het gekry nie, ek weet dit gaan werk vir my gang. So, nou wat ons doen is gooi daai terug. Maak toe. Want jy wil nie hier enigiets met daai inval nie. Nou met die autodram, as jy moet verstellings maak, het jy jou sleutelkie. Jy kan nou verstel daarso as jy moet. Maar hier's 'n baie goeie tip. Haal die sleutelkie uit as jy gaan begin werk. Sit die sleutelkie weg. Moet hom nie verloor. Ja. Want as die sleutel daar binne is, kan jy hom stamp. Jy gaan nie werk. Jy kan hom stamp. En dan draai hom 'n klein bietjie, dan kry jy eerder te veel poeier of te min poeier, wat probleme kan veroorsaak. So haal die sleutelkie uit, een kant,
Die charge daarbinnen kan hy nie verander nie, hy gaan nie self te bly met die oortheid raak. En dan, soos julle gesê het, ek gebruik Lavex, Lavex VO32, dit is baie soortgelyk aan S121, ek geniet die poeier. Ek weet nie of sommige weer vir ons gaan pistool poeier gee, hierdie jaar of volgende jaar, elke jaar hoor ons aan die story. So ek het oorgegaan na Lavex toe, dit is een bietjie duurder, maar dit is baie constant, hy werk prachtig met my gun. Maar die ene ding van die poeier is baie, baie fijn. Nou met die autodram het jy misschien al gehoor van, hy lek met fijn poeiers. Daar is fijn poeier in, ek het 10 nou gedoen, ek het daar in gecheck, die lek niks uit hierdie oukie uit nie. As jou autodram recht opstel, nie te stijf vastmaak nie, en maak seker die nou leak groove al binnen is skoon, en as niks poeier al binnen nie, gaan hy werk 100% van my. Die ding gooi baie akkuraat, ek is baie gelukkig met hom. My finale toets gaan wees, as ek baan toe gaan en ek gaan skiet. Deur my kroon, nie deur my kroon nie, oor my kroon nie, en seker te maak van my velocities. So ek het die luid gemerk met die punt, en het werk in my gun. Wat so kon ons recap nou. Ons het ons primer geset, dit is reg, is 100%, ons het ons flare gedoen, ons het ons power measure hierso, alles reg. Kom ons praat oor een paar goedjies extra hierso. Op jou autodram power measure sal jy achterkom, daar is een klein plastic tab hierso, en daar is een gap hier in die aluminium body. Die tab moet nooit teen die body gaan nie. Maak altyd seker daar is een spasie daar. As dit gebeur, teken jou die is te diep gesteld. Dit is baie belangrik met die rifle ouens, as hulle met die rifle charging dies werk, jy moet seker maak, dit gebeur nie. Die tab, daar raak al die pressure op die body dan, die body gaan breek. Kijk, so wees versigtig van dit. Ok, nou het ons jou dier die volgende paar stappen gevat in hierdie deel. Ons het geprime, ons het geflare en ons het poeier in ons dopje gekry. Ons het gepraat oor die autodram, hoe om op te stap, hoe belangrik het is om te weeg. Jy moet een skaal hê. En jy moet ordentlike reloading skaal hê. Jy kan nie een skaal gaan koop haal by die China shop wat nie in grein weeg nie. Jy moet ordentlike skaal hê, jy moet in grein weeg. Volgende paar stappe gaan ons julle deur praat van bullet seating, hoe om te check dat jy nie bullet seer gemaak het nie, en hoe om te krimp en dan weer te check en seker te maak dat jy nie bullet gedeform het nie. So, tot volgende keer.